dat broeders, as iemand wel deur een of ander misdaad oorval word, met julle wat geestelik is, so een reg help. Hoe? Met hardheid, met gestrengheid, met veroordeling, met 'n gees van sagmoedigheid. Dis wat Jesus vir sy disippels daar probeer sê. Ek het gekom om vrede te bewaar, nie om die vuur uit die hemel uit te stuur en mense dood te maak nie, want ek wil hulle nog 'n kans gee. In die Ou Testament kon God dit doen, maar hy kan nie meer nie, want Jesus het dit kom vervang. Hy het sy liefde opnuut aan my en jou kom oordra. Hier sê hy, in 'n gees van sagmoedigheid, terwyl jy op jouself let, dat jy nie ook versoek word nie. Het julle al gesien, ons kom by iemand, dan vertel iemand jou storie. Het julle gehoor, hy pastoor? En dan nou, val ons in daai selfe trap, so dan skudder ons lekker saam. En dan met my gebeur, dan kom jy en sê hy vir my, nou die dag het iemand weer na my toe gekom. Pastoor, daai een dit en dit, toe sê ek, okay. En amper, ek wou so begin saam praat. Toe sê ek, nee, kom ons bel gou daai persoon. Het jy gesien hoe vinnig sluk mense na woorde? Het jy gesien hoe vinnig verander mense hulle storie? Jy sien, ons val almal in daai trap, en sê ons, Here, ons is geestelik, ons maak nie, ons kinder nie, ons praat nie van ander mense nie, ons doen dit almal. Maar kom ons vra die Here, Here help ons, verander my gees, ek wil 'n beter gees hê. Die Here weet, ek wil 'n beter gees hê. Ek wil die mense moet na my kyk en sê, hierdie pastoor, hy is nie so bad nie. Koerante lieg baie. Nou kom ons vra die Here, Here, verander my gees, laat ek 'n beter gees kry. En dan lees ons in 2 Timoteus 2 vers 24, en 'n diensknegt van die Here, moenie twis nie. Die Here weet, ek eerder dit nie sê nie. Die Here weet, daar's 'n sekere nasie op hierdie aarde, hulle is ook al lang hare, hulle lyk van twis. Hy sê, 'n diensknegt moenie twis nie, maar vriendelik wees teenoor wie? Teenoor wie? Teenoor almal. Nie net jou eie huisgenoot nie, nie die mense wat jy like nie, nie net die mense wat vir jou aangenaam is nie, selfs as jy deur 'n dorp gaan met die naam van Samaria, en hulle ontvang jou nie, was Jesus vriendelik, het hy gesê, dis okay. Julle weet nie van wat se soort gees julle is nie. Wat se gees het Jesus gehad? Gees van liefde, gees van sagmoedigheid. Wanneer gaan hy oordeel? Nie nou nie. As ek en jy, as hy terugkom, dan is dit te laat. Maar nou het ons nog 'n kans, hy gaan jou nie nou oordeel nie. Hy gaan jou 'n kans gee. Hy sê, bekwaam om te onderrig, een wat kwaad kan verdra. Die Here weet, ons kan ons nie lekker met daai in saamleef nie. Ons kan ons nie, ons word kwaad, dan gooi ons toys uit die kot uit, en dan wil ons alles en almal omkeer, ons wil die wêreld, hy sê, kwaad kan verdra. Met ander woorde, as 'n ou van jou kwaad spreek, kan jy dit verdra? As 'n ou jou sleg sê, kan jy dit verdra? As 'n ou van jou skinder, jy weet mos, ek gaan hom op sy plek sit. Ek gaan hom nou wys. Hy wil mos nou van my skinder, nou sal ek hom wys. Jy weet mos, dan kom my wêreldsgees so in jou op. Wat sê die Bybel? 'n Sagte gees keer die ander grimmigheid op. Ek kan julle stories vertel, waar ek opgeslip het, maar ek julle stories vertel, waar ouens van my geskinder het, dan gesit ek by hom, drink ek saam 'n koffie. Sê vir hom, hoe gaan dit broer, gee ek vir hom liefde. En ek sê, skyn heilig nie. Want ek besef, ek het 2 keuses, word bitter of word beter. Behandel hom sleg en word sleg behandel. Gee 'n verkeerde gees uit en jy gaan 'n verkeerde gees ontvang. Ons gee die liefde van Jesus. Partykeer dan vat dit die angel uit so ou uit. Het jy al gesien hoe begin hy ou dan skielik van jou goed praat? Skielik begin hy jou like? In plaas van dat jy op sy vlak daal en sê, weet jy wat, ek gaan hom 'n punt wys. Nee man, jy bereik niks nie. Ons bereik niks nie. Vers 25 sê, hy moet die weerspannige, weet jy hoe lyk 'n weerspannige? Is iemand wat teenstrydig met God se woord gaan, is iemand wat die hele tyd sy eie kop volg. Hy kom dalk selfs hier in die kerk en hy ontstel jou in die kerk. Hy sê die weerspannige in sagmoedigheid teregwys. Maar julle sien, ons is mos vol van onsself. Daai persoon, hy wil nie luister nie. Ek gaan hom nou op sy plek sit. Vandag is die dag dat ek hom 'n bietjie 'n punt wys. Is dit net ek wat dit doen? Die Here weet, ek kan partykeer lekker tantrums gooi, maar hy help ons in sagmoedigheid teregwys of God hulle nie miskien bekering sal gee tot die kennis van die waarheid nie. Onthou, nie almal sien die prentjie dieselfde nie. Nie almal sien die prentjie dieselfde nie. Ek vir julle vra, wat's hierdie? Jy gaan vir my sê dis 'n horlosie. Iemand anders wat bietjie slimmer is gaan wees, sê pastoor, is maar daai cheap Samsung horlosies. As jy daarom aan het, jy sien party ouens, jy sien maar dit bly 'n horlosie. Elke ou sien hom net anderster. Kom ons respekteer mense vir hulle siening. Ons sê, Here, ons gaan nie ons siening op hulle afdwing nie. Ons gaan net met liefde die woord van God vir hulle wys. Net met liefde die woord van God vir hulle gee. En dan lees ons in Lukas 6 vers 41.
En waarom sien jy? Die splinter in die oog van jou broeder, maar die balk in jou eie oog, merk jy nie op nie. Of, vers 42, hoe kan jy vir jou broeder sê, broeder, laat my toe om die splinter wat in jou oog is uit te haal, terwyl jy self die balk wat in jou oog is, nie sien nie. Nou wat beteken geveinsde? Sy sê geveinsde. Wat beteken geveinsde? Kom ek lees vir julle. Ek het bietjie gaan Google. Kyk wat sê die woordeboek. Hy sê, voorgegee, oneg, skynheilig. Hy sê geveinsde. Haal eers die balk uit jou oog uit. Dan sal jy goed sien om die splinter wat in jou broeder se oog is, uit te haal. Hy sê ons is skynheilig, is geveinsdes. Ons is op pad met onsself. Vra die Here, hoe lyk die balk in my oog? Het ek regtig hy balk uitgehaal? Het ek regtig hy balk van my al weggewerp of sit ek self nog met die balk? Dis hoekom jy weet, party mense sê daai balk verblind jou so. Laat jy net die ander ou se foute sien. En dan word jy mos so, hoe sê hulle in Afrikaans, selfregverdigend, self-righteous. Jy selfregverdigend met alles in jou lewe, want dit gaan oor me, myself en I. Daai ou sondig, maar ek nie. Daai ou doen dit, maar ek nie. Kom ons begin ons ondersoek ons eie hart. Ons sê, Here, begin by my. Verander my hele wese. 1 Petrus 3 vers 4 sê, maar die verborge mens van die hart is die onverganklike versiering van 'n sagmoedige en stille gees wat baie kosbaar is vir God. Wat sê hy? 'n onverganklike versiering van 'n stille en 'n sagte gees. Waarmee versier jy jou gees? Met God se beeld binne in jou of met jou eie ek? Leef jy God uit? Kan jy sê, Here, jy weet ons baie keer vir ons vir mense boodskappe oordra. Wat doen ons? Maak ons so ligsinnige grappie. Eintlik bedoel ons wat ons sê, ons sê, ek maak maar net 'n grap. Baie keer maak 'n ou grap, maar hy's ernstig. Kom ons sê, Here, laat ons 'n sagmoedige, ons gees versier met 'n mooi en sagmoedige gees. Hy sê in Spreuke 25 vers 28, 'n afgebreekte stad sonder muur, soos 'n man wat sy gees nie kan inhou nie. Afgebreekte stad sonder 'n muur, is 'n man wat sy gees nie kan inhou nie. Waarmee voed jy hierdie gees? Hoe meer jy jou gees met die wêreld gaan voed, hoe meer jy jou gees met al die mense se opinies en elke preek en elke ding wat jy sien, as ek preek Sondag, wat doen jy met die preek? Gaan bid in jou hart en sê, Here, is dit wat hierdie pastoor sê, is dit die waarheid? Miskien praat hy van die pad af. Die Bybel sê, beoordeel elke gees. En gaan kyk, is dit van God af? Party mense, die Here weet, hy ken al die preke op Facebook en op Google en ek weet nie waar oral sê, hy kan jou alles vertel. Maar dan kyk ek na sy lewe en sê ek, Here, dit is great. Hy hoor al die preke, maar wanneer gaan hy dit begin doen? Maar jy sien, dan oordeel ek klaar. So gee maar net liefde. As ou dan nou slimmer wil wees as jy, dit is okay, verdra maar. Sê is reg my broer. Sê maar net amen. Behalwe as hy teen God se woord praat. Jy kan nie amen sê as hy teen God se woord. Hoekom? Wat beteken amen? Dit sal so wees. Ek stem saam, dit is so. So moenie amen sê as jy ou nonsens praat, jy moet die waarheid praat. Jakobus 2 vers 13 sê, want die oordeel sal onbarmhartig wees oor die wat geen barmhartigheid bewys het nie, en die barmhartigheid roem teen die oordeel. So die Here sê, as jy barmhartig is, in die oordeel gaan hy teenoor jou roem, of hy gaan teen jou tel en te sê, maar jy was hierdie harde, ongenaakbare mens wat gesê het, wit is wit, swart is swart, as by God se woord kom, is wit wit en swart swart, maar daar is iets soos genade ook. Hierdie ouens het die Here nie ontvang nie. Hulle die koning van alle konings verwerp en die Here gee genade. En hy sê, is okay. Ek is op pad na Jerusalem toe. Ek is besig om my missievolk te voor te sit. Kom ek en jy oordeel nie. Ons bewys barmhartigheid. 1 Johannes 4 vers 1 sê, geliefdes, glo nie elke gees nie, maar stel die geeste op die proef of hulle uit God is, want baie valse profete het in die wêreld uitgegaan. Moenie net enige iets glo wat jy hoor nie. Gaan weet hom aan God se woord. Gaan kyk, Here, wat sê u woord? Wat sê u woord? Is u woord reg? Of is ek reg? Is dit volgens die woord? Is dit wat hy ou gesê het, stryk dit met die woord, of is dit teenstrydig? Dan sê in vers 2, hieraan ken julle die gees van God. Elkeen wat bely dat Jesus Christus in die vlees gekom het, is uit God. So as jy wil na goed luister, op Facebook of waar ook al, vra jouself eerstens, hierdie ou,
Waaroor gaan enige preek? Eerstens oor Jesus Christus. Dit wat hy kom doen het. En om te bely, hy het in die vlees gekom. As iemand vir jou wil oortuig, Christus het nie in die vlees gekom nie, wat sê hy? Is nie uit God nie. Pas op vir sulke mense. Weerhou jou van hulle, maar begin vir hulle bid, moet hulle nie oordeel nie. Ek het eendag 'n ou se dogter getrou en eintlik moes ek net die bevestiging doen en voor ek myself kry, toe's hierdie ouens onder hierdie erge Joodse geloof. En hy begin my sommer daar aanvat, net na die trou, ons het die troue daar by huis gedoen. Hy begin my sommer net daar aanvat. En ek besef eers, Here, nou gaan ek hulle die woord gee. Nou gaan ek, en ek het so bietjie met hulle begin stry oor die woord. En die ou vertel ook vir my, nee, ek sê van, waar is jou offer? Hy sê, wat is 'n offer? Ek sê, jy het geen kans voor God as jy nie 'n offer bring nie. Ek sê, jy moes mos nou eers jou offertjie gebring het. Hy sê, nee. Eers as die Here die tempel herstel, gaan hulle die offer bring. Ek sê, hoe kry jy dit reg? Hulle was aan die woestyn toe hulle offers gebring. So hoe kan jy nou, maar weet jy, en ek besef, Here, kom ek hou net aan vir hulle liefde gee, want ons gaan nou in 'n stryery betrokke raak, want hierdie ou is so hard, hy's so afgestomp, maar prys die Here, ek kon vir hulle 'n woord gee, ek kon net so 'n saadjie daar insaai, en net vir hulle 'n woord gee. Kom ons wees versigtig om nie te beklei nie. Ons sê, Here, kom ons gee dit met liefde. Kom ons gee liefde aan mense. Spreuke 16 vers 2. Al die weë van 'n man is suiwer in sy oë, maar die Here toets wat? Nie jou hart nie. Die geeste wat jou hart indring, die geeste wat in jou hart inkom, wat jy toelaat, hy kom beoordeel dit en hy kom kyk en hy sê, wat gaan hier aan, boetie? Kom ek help jou 'n bietjie, kom ek lei jou 'n bietjie. Ons almal se wees, ons almal is mos perfek. Ons glo ons is altyd reg. Hou wat vir my sê, hy is altyd reg. Die Here weet, jy sit met 'n gees van hoogmoed. Sop laat hoogmoed jou nie besit neem nie. Vra die Here, ondersoek my hart. Kyk hierdie gees wat hierdie wat ek nou gedoen het, hoekom het ek dit gedoen? Gaan dit oor my, oor die eie ek, of gaan dit oor God se koninkryk? Alles wat ons doen, wat sê die Bybel? Doen alles van harte asof ons dit vir die Here doen. Nie vir onsself nie, ons moet dit vir God doen. 1 Johannes 3 vers 23 en 24, en dit is sy gebod. Wat is sy gebod? Dat ons in die naam van sy seun, Jesus Christus moet glo en mekaar sal lief hê. Hoe? Soos hy ons 'n gebod gegee het. 'n Nuwe gebod. In een van die evangelies dan sê 'n nuwe gebod gee ek julle. Dat julle mekaar moet lief hê. Dis die grootste gebod. Dis hoekom Jesus vir hulle gesê het, ek gaan nie hierdie Samaritane doodmaak nie. Ek gaan nie laat vir julle die hemel uitkom nie, want ek gee genade. Ek het gekom om julle te red. Ek het gekom om julle nog 'n kans te gee. Kom ek en jy sê, Here, die volgende ou wat nie soos ek ryk en dink en optree nie, kom ek gee vir hom 'n kans. Here, kom help my om met liefde daai man 'n kans te gee. Met liefde. Kan ek julle dalk, nee, nou klink of ek spog. Kom ons los dit eerder. Ek het 'n mooi getuienis, maar ek wil nie spog nie. Dan dink die Here ons spog. Galasiërs 5 vers 22 wat ons so goed ken. Hy sê, maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, lankmoedigheid, vrede, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing, aan sê in vers 25. As ons deur die Gees lewe, laat ons ook deur die Gees wandel. So, het jy die vrug van die Gees in jou binneste? Het jy goedheid? Het jy getrouheid? Het jy lankmoedigheid? Het jy sagmoedigheid? Het jy liefde? Het jy vrede? Kan jy vrede aan 'n ander gee? Of is jy die een as jy by mense kom en praat jy daai hele mense in, almal van hulle in die hel in? Ek het jou eens vertel, toe ek in die polisie was, toe kry ek nie my bevordering nie, en ek moes al 'n kolonel wees, toe sit ek nog ons AO. En daar het 'n moslim, Shastri, het tot bekering gekom. En ons sit in 'n kantoor. En die Here weet, ons is swartgallig. En ons beskuldig hierdie nuwe regering, en ons praat teen hierdie regering, en ons sê hierdie regering sleg. En hy Shastri kyk my so. En hy volgende vir al die mense in daai kantoor. Ons sit seker 15 mense in daai kantoor. Sê, Malcolm, I'm ashamed to call you my brother in Christ. Ek sê, what did I do? Hy sê, listen to yourself. Who's your God? Is it the government or God? Who do you serve? God or the government? En tot my eie skaamte moes ek sê, Here, vergewe my. Vergewe my. Vergewe my. Kom ons ondersoek, wat is in jou hart? Sê, Here, kom ons wees positief. Kom ons praat. Laat ons vrede, laat ons blydskap, laat ons die een wees wat die vrede oordra. Hoe wandel ons deur die Gees? Ek sluit af met dit. Bert, as julle kan vorentoe kom. Hoe wandel ons deur die Gees? Maar die wat aan Christus behoort, vers 24, het die vlees
met sy hartstogte en begeerlikhede gekruisig. Kan jy sê, Here, wat trigger jou vlees? Is dit die wêreldse dinge? Is dit die sport wat jy so op Sondag doen? Is dit om agter jou kinders aan te ry en net hulle te behaag? Is dit heeldag voor die TV sit? Of wat doen jy? Wat is dit wat jy sê, Here, vandag moet ek in die vlees dalk kruisig? Vandag is daar dalk iets in jou hart wat jy sê, Here, die vlees het ek nog nie heeltemal daar gekruisig nie, help my. Help my. Wie wil net saam met my staan? En sê, Here, daar's iets in my lewe wat ek net wil aan die kruis van die voete van die Here kom leer nie. Dalk is dit net biddeloosheid. Dalk is dit net om te min Bybel te lees. Die Here sal jou wys, as jy saam met my wil staan, ek gaan jou nie uitroep nie, net saam met my staan en bid ons sê, Here, daar's in ons lewens, ons het te veel vlees. Daar's sekere vleeslike goed wat ons besig hou. Help ons om van ontslae te raak. Wie wil saam met my staan en net sê, pastoor, kom ons bid. Ons bid, Here, wat 'n wonderlike voorreg het ons vanoggend, Vader, om die Gees met sy begeerlikhede te kruisig en te wandel in die Gees. Ons wil die vlees kruisig. Ons wil in die Gees wandel. Ons wil vra, Heilige Gees, dat U ons dag vir dag lei. Romeine 8 vers 14 sê, hy of sy wat deur die Gees van God gelei word, is 'n kind van God. Here, help ons. Help ons vanoggend om net bietjie liefde aan iemand te bewys, om net bietjie kalmte, om net bietjie vrede, om net bietjie, Here, vir alle mense te sê, ons is lief vir jou. Vader, om in harmonie en vrede met mekaar te lewe, om eers die balk uit ons eie oog uit te haal, voor ons die splinter in een se oog sien. Heilige Gees, help ons. Dit wat vanoggend 'n skeidsmuur tussen U en ons vorm, kom breek dit in ons harte af, kom breek dit in ons lewens af. Laat ons doen wat God wil hê ons moet doen. Kan ons kruisig die vlees vanoggend. Help ons, Here, om die vlees vanoggend te kruisig. U weet, elke persoon wat staan, wat dalk 'n vleeslike hartstog in sy binneste het, help ons, Vader. Laat ons mekaar help, want ons het nou gelees op julle wat sterk is, rus die verpligting om die swakhede te dra van die wat nie sterk is nie, in liefde, in kalmte, in vrede, in sagmoedigheid. Ons eer U dat U ons nie los nie. Ons eer U dat U 'n goeie God is en ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Ons sal 'n laaste liedjie sing as daar iemand